storiekie vir julle. Dis 'n tennis storie. Ek kom daar uit my tuisdorp uit. Jy weet, ons broers, ons is mos nou 4. Nou die tweede jongste een, hy is mos nou die een van ons wat hy is die extrovert. Hy is die een wat gelukkig deur die lewe gaan, en die een wat almal van hou, en die een wat ontdeend is, en die een wat grappe met almal maak, en een wat weet jy die middel van belangstelling is, en as hy 'n vertrek instap dan hemel die hele vertrek op, en almal is bly om hom te sien en al sulke goed. Nou ek is nou eerder op 'n ander skaal, as ek nou 'n introvert. Gert val sommer by enige groep in, en hy gesels sommer met wildvreemdes net wanneer hy wil. Hy stap sommer na hulle toe, en dan as hy by hulle wegstap, dan is hy die grootste, is hy die grootste vriend wat hulle nog gehad het. So is 'n besonderse talent wat hy het, want nou wil ek vandaan vir hom hierdie storie ook vertel, want hy was ook 'n vurige ou gewees, 'n vurige man. Hy vat dinge ernstig op, en hy tree ook ernstig op as dit nodig is. En so speel hy nou vir die ons tuisdorp se skool se eerste tennisspan. En hy is nou op sy beste en op sy top, en hy glo in homself en als. En ek kom een vakansie huis toe, ek het so 'n blou volluitjie gehad. En hy was vreeslik lief vir die volluitjie gewees. As ek net sien, dan glip hy met die volluit hier om die hoek of daar om die draai, of gaan gou winkel toe of so iets. En so kom hy toe nou, daag my toe nou uit vir 'n tenniswedstryd. Maar nou is ek baie versigtig vir die tenniswedstryd, want kyk, ek het lanklaas gespeel. En ek het ek was glad nie in oefening nie, en ek weet nou hy is on top of van sy kruin, nie weet, hy is op die hoogte, en nou daag hy vir my uit, maar ek kan sien die man het planne met my, ek kan sien gits, hoe gaan ek die man speel vandag, want ek het eintlik nie 'n kans te noem, want ek het te min geoefen, en ek weet hy kan, hy speel deksels lekker tennis, en ek besluit tot daai dag, maar ek gaan nou nie probeer om wenhoue te speel of sulke goed hê. Ek gaan nou speel soos my pa altyd gemaak het. Jy weet, sulke sagte tennis. Weet, sit hom daar neer, sit hom daar neer. Lop hom boer die ou se kop of gooi hom weer hier net oor die net in. Jy weet, daai sagte tennis. Jy weet, ons het begin speel en hoe sagter ek die bal slaan, hoe harder slaan hy hom terug vir my. En hy het nog glad nie daarvan gehou nie. Hardloop hy die kant toe en dan sit ek hom daar, dan sit hy die stuk in daai kant toe. En dan as hy omkry, dan sit ek om by die kant, hy het om poeglam gehardloop, en so is die eerste stel dood eindelijk verby, en ek ben die stel 6-0. En dan kan jy self indink, hoe die van die oorkant van die net toe gaan, het blaas, en is ontevrede en kwaad. En so, ja, spreek die tweede helft ook, en ek kan sien, jy het oor die helft, hy het bedoeling, hy het een mening, hy kom met mening na my toe. Maar ek denk, ek kan die ander taktiekie, as ek nou ook hard gaan terugslaan, dan gaan ek my van die baan afveer. Daar is nie een manier hoe ek een kans te omstaan nie. Maar ek gaan toe nou maar voort op my wenresept van die eerste set, en toe is die story my basis die selwe. Hy het betekend hem amper een pot gekry, maar dan speel ek weer so'n sachte hoekie daar in een hoekie of een ding, en dan hardloop hy nou in, en dan kom hy miskien nou nie by nie, of die type van loop hem boos uit kop, maar hy het hoe laat, hy is poeglap gehardloop, ek sta nie in die middel van die baan, ek verkeer niks, ek is eindelijk die een wat boeg moet wees, want ek speel toen om wat jonger as my is. Nou ja, so is die tweede stel toen ook 6-0, en dit is toe, dat ek toe sien, weet, hy kom, ek stap toe nou, natuurlijk toe nou tennisbaan toe gestap vir die wedstryd, en ek was voor hom daar, sien ek nie, maar hier kom hy met die blou foksie, so maar my blou foksie kom hy teen my speel. Nou moet jy weet, nou het hy die tweede pot ook 6-0 verloor, en, maar hy storm daar van die baan af, en hy staat daai foksie van my, en hy ref om my, hy ref die ding, ek is een dochter, hy is die klim, die arme eensinkie klim maar harder uit, en hy sit die ding in, in trirad, en hy reverse terug met die spoed, en so slaat hy terug, reverse, kyk nie wat hy doet, en hy poef binnen in die boom in, met die bampus, en in die boom vast, en ek kon toe sien, nou sê hom nog kwaader, as wat hy altyd was, en, maar hy trek daar weg, jy weet, dit is net so 200 meter tot by die huis waar ons geblei het,
Hy trek daar weg, maar dit is stof. Hy foksie spin in sy derde rad. Spin hy op daar weg, maar dit is net stof. So sê hy daar weg. Hy. Nou ja, so toe by die huis gekom, nou stap ek maar rustig huis toe. En, okay, bekom het vir die foksie se skade. En so ek nou by die huis kom, die eerste ding wat ek toe gaan kyk, is nou na die foksie se bumper. Maar jy weet, hy goed het daai tyd bumpers van staal gehad. Hy het net so ligte merkie op gehad, wat ek sommer so met die hand afgeveed. So die foksie het niks oorgekom hier buiten, hy het so hard gestampie. Maar ja, hier in die huis gekom, en hy is ook daar, ons praat hier met mekaar. Hy is doodstil, hy is kwaad. Ons het dood weet en mekaar tennis gespeel het. Dit was die laaste keer. Nou ja, ek vertel eindelijk die story, nie om het even goed is of nie, maar om het so komisch was dat die dag. Hey my broer, hy is allemaal fantastische ouwe, ek het so trots op hom, en die man wat hy geword het, sy vrou en sy kinders, en sy passie vir die lewe, man, wie, ek bewonder dit in hom, en ek is baie jaloers, in menige opsigte, dat ek nie op die lewenslis en as hy het hy, kyk, dit is een man, hy laat hy vir hom keer, hy geniet die lewe en hy doen.